I'm going to do that video again. And we're at Melkbos Kitchen. Nini having a milkshake, having my coffee thing, Steelworks. Beautiful, and my wife. You too. Oh, city is amazing. Okay. I'll say my vrou eet baie gesonde vis met 'n slaaitjie. Ek het amper gesonde want dit is 'n gebakte kaaskoek daai. Met vrugte, is baie gesond daai. En dan ons kind wat die ultimate gesondheids persoon hier so tussen ons is. Sy vang 'n chippy. Wat sê jy daarvan my kind? Okay, awesome. Taboo? You like how old it is? Jy lag in. Is die water warm? Ja. Is koud. Ja. Nee. With your hand. Nee. After I went to ocean. Right. Bloubergstrand. Nuwe deelnemers ook vandag. Soos Colin byvoorbeeld, hy kom stap sommer met die voordeur in en kyk toe net, kry vir homself 'n koffiebeker vanmiddag. Robert Schmidt, Gordon onthou van die veiling wat gaan plaasvind donderdagoggend 11:00 by Contrebert daar.